Hi julle. Ek is Dad Kazinski en ek wou net gou 'n bietjie vinnig met julle praat oor kompos nou dat ons so lekker beddings bou. Nou ja, kompos hoef nie moeilik te wees nie. Dit is regtig baie maklik om te maak en nee, jy hoef niks van daai kamstige resepte te volg op YouTube nie. Jy het nie 'n aktiveerder nodig nie. Ons het al die organismes klaar op die plante en in die lug wat nodig is om 'n komposhoop te maak. Ek het nou sommer vir die laaste 2 jaar net 'n hoop kompos gemaak. Dit vat dan so 6 maande. Jy draai hom so elke 3 weke, maak seker hy bly lekker nat. En dat jy genoeg groen materiaal en droë materiaal binne in jou komposhoop het. Wat ek nou deesdae gedoen het, is ek het hierdie cages met ou draad, mesh draad gemaak en ek gaan nou vir julle wys wat ek alles hierso insit. Dan vat dit so 3 maande en ek gebruik hierdie kompos dan op my tuin. Baie maklik. En regtig 'n goeie manier om van al jou afval in jou tuin ontslae te raak, dat jy dit nie hoef weg te ry of te verbrand nie. En dan natuurlik, wat kan jy als in jou kompos gooi? Ek gooi hierso in allerlei plantmateriaal, hulle moet net nie siektes of virusse of fungus op het nie. Ek gooi al ons kitchen scraps hier in, so ons het 'n lekker bakkie in die kombuis waar ons al die organiese materiaal ingooi wat ons as ons kos maak, en ek gooi ook ons gebruikte koffie grinds hierso in en dan die rooster waar ons lekker braai oor naweke, daai as gooi ek ook als in my kompos in. En dan net 'n vinnige tip. As jy hoenders het met hoendermis of jy is op 'n plaas waar jy beesmis of varkmis het, moet nooit daai mis direk in jou tuin gooi nie. Gooi dit eers in jou komposhoop laat dit kan afbreek. Maar kom ek wys julle gou-gou hoe lyk hierdie komposhoop. Nou ja, kom ek wys julle gou-gou hoe lyk my komposstelsel. Jy kan natuurlik jou komposstelsel net met 'n hoop op die grond maak. Jy kan dit uit pallette uitbou. Ek gebruik sommer hierdie mesh draad so in rolle. En ek gooi net die lae so bo oor mekaar. So elke 3 weke dan lig ek net hierdie draad op. En ek gebruik 'n vurk en gooi dit in een van die leehouers, so word hy geroteer. Hier kan julle sien, al ons kombuisafval gaan reguit kompos toe. Ons mors niks hierso nie, want dit is als weer voedingsstowwe wat jy in jou tuin kan sit. So begin sommer vandag om vir jou in jou kombuis 'n bakkie te sit waar al die scraps in gaan en elke oggend gooi jy dit net in die kompos. En hierdie kompos vat omtrent so 3 weke. Dan moet jy hulle draai en so 3 maande in totaal, dan is hulle reg. Gee my 'n like, 'n thumbs up en share dit met jou vriende. Dankie julle.